Goeiedag allemaal, het is Johan Steinhoese. Ik en mijn familie, mijn gezin, is hier zo in Georgia, Europa, bezig om zendingwerk te doen. Dit was een groot stap om te nemen, maar ons is baie blij en opgewonden om hier te wees. Jullie zal misschien geluiden in de achtergrond hoor, dus bezig om te reënbijten. Ons is op die oomlik bij een kustdorpie, met de naam van Potty, langs de Zwarte Zee. Ons is net hier so vir een klein rukkie. Ons gaan terug, ons blijf op die oomlik in een dorpie met die naam van Bolnisi. Dit is weer aan die heel andere kant van Georgia, meer naar die ooste toe. Ons behoort in die volgende 2 weke, einde van die maand, gaan ons meer naar hierdie kant toe trek, hier naar die weste van Georgië toe. Ons het een interessante besluit geneem om sendingwerk te kom doen hierso. Dit is een droom wat bij ons was voor een lang tijd. En dit was voor ons moeilijk om dit moontlik te maken. Ons het verskeie organisaties probeer en dit het nie uitgewerkt nie. En toe het ons net besluit om pens en pootjies net hier naartoe te komen. En hierso te kom bly. Dit was een groot uitdaging waar ons het gedoen. Is ek en my vrou en ons 2 seuns, Jonathan en Matthew. Jonathan is nou 16 en Matthew is 14. En dan my vrou Antoinette ook. Die grootste uitdaging natuurlijk is die taal. Dit is een groot aanpassing voor ons. Ons het nou vir 7 maanden geblei op een plaas. En daar was nie baie contact met ander mense om die taal behoorlik te kon leer nie, want dit help baie as een mens contact het met ander mense. So, dit was maar ons grootste uitdaging. En ek dink, dit was een van die grootste redes hoekom ons besluit het om eerder na hierdie kant toe te beweeg. Ons sal later nog besonderhede gee van precies wat ons planne is wat dit dan betref. Maar goed, want dit is wat ons wil doen. Die taal is een groot uitdaging, maar ons leer elke dag een bietjie. En ons kry nou al gecommuniceer, ons kan onszelf in die markt te help. En dit gaan aan, maar hier is daarom ook mense wat kan Engels praat. En ek het al interessante gesprekke begin met mense wat kan Engels verstaan. So daar is al reeds geleenthede wat dit dan betref. Wat ek vir julle kan sê oor een besluit soos hierdie, nie alles is maanskyn en rose nie. Om jou land te verlaat is nie een makkelijke ding nie. Ons verlang baie terug. Ons het ons troeteldiere achtergelaat en dis die ding wat ons seker die ergste mis. Maar ons familie, vriende, is alles daarachter. Ons het geblei op een plaasie alleen. En gelukkig het ons communicatie weer elektronische technologie, wat ons daarom kan praat met ons vrienden en familie. As ek denk aan sendingwerk, baie mense vraag, hoekom nie by jou eie land nie, hoekom nie daar waar jy bly nie? En ons glo dat daar is verseker altyd een behoefte waar jy bly. My eerste ervaring met Georgië, of Georgia, was fenomenaal om hier te kon praat met mense wat nog nooit die boodskap gehoor het. Sien, ons dink anders daaroor goed, in Suid-Afrika het allemaal al die evangelie gehoor. En dan praat ek van die evangelie in Hebreë, nie eers die spesifieke boodskap wat ons beweging het. As ek nou hier kom, en ek sien maar in hierdie hele land van 4-5 miljoen mense, dan is hier so 300 Adventiste in hierdie land. Die boodskap is vir hulle nuut en vars. As ek kan onthou in Suid-Afrika, die oomblik as mense uitvind wat jy leer, wat jy glo, dan wil hulle onmiddellik nie eens mee met jou praat nie. Hierso is dit anders. O, hulle wil uitvind, wat is dit wat jy glo? O, dit en dat. En dit is net heeltemal een ander gevoel en ervaring. En
om dan te sit in een land waar mense nie jou boodskap wil hoor nie, en dan te gaan na een land waar hulle dit belangstel om te hoor. Natuurlijk is hier weerstand. Hier is, mense denk ook, oh, jy gaan nou na een plek toe wat nou lekker is. Die, in hierdie land was ons kerk al 3 keer uitgewis. So, dis nie alles net wonderlike nuus in die geskiedenis. As jy teruggaan na die communistische stelsel, want dit was een communistische land, deel van die USSR, was enige iets wat ons geglo het, was heeltemal onderdruk en vernietig. Die orthodoxe kerk hier ook, die vooral onder die ouwe mense, het geen genade van mense wat anders ter dink as hulle nie. Maar die jong mense is baie meer oop. Hulle sien die foute van hulle kerk. Hulle sien die korruptie en die skandale. En hulle is moeg daarvoor. En die geleentheid hier vir dit is fenomenaal. Om vir hulle hoop te bring, om te sê, maar hoor, daar is iets. Daar is iets anderster as dit waaraan hulle geglo het. En baie van hulle begin bietjie ook maar skop teen daai prikkels. En daar is so baie dinge waaroor ek kan praat oor sendingwerk. Ek het al mense gehad wat vir my sleg gesê het, omdat ek wil besluit om na een ander land toe te gaan en my bedreer en een droster te noem. Ek glo nie allemaal hoef weg te gaan uit hulle land uit na een ander land toe om te gaan werk doen. Verseker nie. Maar as die Here een mens roep en jy luister nie, dan raak jy soos Jona. En ons moet werkelijk waar luister wat die Here vir ons sê om te doen. Hier is geleenthede hier en baie ander plekke in die wereld om die boodskap te bring. Die komst van Jesus is nabij. En hoe langer ons uitstel, hoe minder mense gaan hierdie boodskap hoor. Ons kan lekker in ons huisie sit en hoop als is ok vir ons gesin, vir ons mense. Maar daar is mense daar buiten wat soekend is, wat die Here wil hoor wat is die waarheid en wat sê dit van ons as ons stil bly. So as een mens nie kan gaan nie, moet mens kyk, wie kan jy ondersteun, al is dit net deur gebed. Maak een plan, ondersteun mense, bid vir hulle, want om alleen te wees in een vreemde land is nie altyd makkelijk. Dis moeilik om nie jou ondersteuningsnetwerk te heen. Daar waar ons geblei het in Bolnisi was nie enige Adventiste naby nie, ons was alleen. Op Sabbate is ons alleen, selfs hier in Potie waar ons nou is, hier is geen Adventiste nie. Waar ons in Kolobani toe gaan, daar is geen Adventiste nie. In Kutaisi, naby Kolobani, daar is. Maar weer eens op hierdie stadium, die wat daar is, verstaan nie Engels nie. Ek denk daar is miskien 1 of 2, ons gaan nog een keer met hulle moet ontmoet. Dit sal vir ons goed wees om een bietjie van een ondersteuningsnetwerk te hee en mense te hee met wie ons kan deel. Maar goed, ek is baie blij, julle wil ook hoor van ons. En baie sterkte daai kant.